Goeiemôre en baie welkom weer by ons diens wat ons opneem en op YouTube uitsaai. Vanoggend begin ons met Adventtyd. Ons fokus op die opbou na en die afwagting op Kersfees. En natuurlik gaan dit oor Jesus se koms na die aarde. Elkeen van die vier Advent Sondae gaan ons weer 'n kers aansteek. En vanoggend is dit die eerste koningsblou kers en die tema van hierdie kers is hoop. Dirkie Smit skryf Elke Kersfees weer lê die bondel hoop op nuut in die krak. Die stuk God met ons. Die stuk belofte, die stuk nuutheid en lewe en toekoms en moontlikheid. Elke Kersfees weer is die kind mooi vir alle oë wat kan hoop, by die onsienlike kan sien. En daarom troos die blye tyding elke Kersfees weer op siekbeddings, in eensaame kamers, in arm buurte, in bang harte. In elke Kersfees word ons weer genooi om daar volgens te handel teen alle sigbare elende in teen die gruwelike misdaad en sinnelose geweld teen swarkry siekte en dood. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Here U is die God van hoop. U is die God wat vir ons juis Deur u seën hoop gebring het. Toe u ons verhouding met u herstel het, ons wat weggeloop kinders was, weer u kinders gemaak het. Dankie dat ons in daardie hoop vanoggend kan stilraak rondom u woord. U kan aanbid. Dankie dat ons in daardie hoop elke dag van ons lewe kan leef met die wete ons is u kinders. Ons kom vanoggend om U te aanbid, om U te eer. Ons wil vir U al die lof en die eer bring wat U toekom, want U is ons God. Ons kom met 'n danklied, want ons is soveel op U dankbaar te wees. Soveel genade wat U elke dag oor ons uitstort. Ons eer U daarvoor. Maar ons kom ook in afwagting om te luister na U woord. Wil U vanoggend deur U woord weer met ons praat en met ons besig wees? Rus ons toe om elke dag as hoopvolle mense in hierdie wêreld te kan leef. Praat met ons Here want ons luister. Amen. Ons tema met vanoggend se erediens is sing 'n nuwe lied. Kom ons raak nou stil en ons luister na Fanie wat vir ons voorgaan met lied 219, die eerste en die tweede vers.

Ons gaan saam lees uit die Bybel vanoggend Psalm 96 al 13 die verse Sing 'n nuwe lied tot eer van die Here Sing tot eer van die Here almal op die aarde Sing tot eer van die Here prys sy naam verkondig elke dag sy reddingsdade Vertel die nasies van sy mag al die volke van sy magtige dade Die Here is groot Al die lof kom hom toe. Onsagwekkend is hy bo alle gode. Al die gode van die volke is niks. Dit is die Here wat die hemel gemaak het. Majesteit en luisterstraal van hom uit. Krag en glans vol sy heiligdom. Prys die Here alle volke. Prys die Here om sy eer en mag. Prys die Here om die eer van sy naam. Kom na sy voorhoe toe, bring vir hom offers, buig voor die Here by sy heilige verskynning. Betoon eerbied aan hom, almal op die aarde. Verkondig oor die nasies die Here regeer. Die wêreld staan vas, dit wankel nie. Die Here sal die volke regverdig oordeel. Die hemele moet bly wees en die aarde moet juig. Die see en alles daarin moet druis. Die veldte en alles daarop moet jubel. Al die bome in die bos moet hulle verheug voor die Here want hy kom hy kom om oor die hele aarde te heers hy sal oor die wêreld heers met regverdigheid oor die volke met billikheid 'n ou storie uit Rome vertel van die dag toe die keiser 'n groot militêre oorwinning behaal het en daar 'n optog van sy seevierende troepe deur die strate van Rome gehou is met die keiser se koets agterna. Die gewone burgers het langs die roete wat die optog gevolg het, saamgedrom. Daar is selfs 'n platform opgerig waar die keiserin en haar gesin die triomftog kon dop hou. Aan weerskante van die strate het gespierde legioensoldate in gelit gestaan. En toe die militêre stoet naderkom het die keiser se seuntjie sonder waarskuwing afgespring in tussen die skare en die erewag deurgekruip tot in die pad waar langs sy pa se keiserlike koets aan die kom was. Een van die soldate wat hom nie herken het nie, het die kind dadelik in sy arms opgeraap en nogal streng gesê: "Wat wil jy nou doen? Weet jy wiese koets is dit wat hier aankom? Dit is die keiser van Rome. Jy kan nie na nou hom toe gaan nie." Sê wie? En die klein Gertjie lagend geantwoord. En om hy die soldaat se arm losgewoon. Hy mag Rome se keiser wees, maar hy is my pappa wat huis toe kom. So mag Christene ook die Groot God van die hemel en die aarde deur sy seun Jesus Christus hulle Vader noem. Dit is wat ons met Kleiersfees vier. Jesus wat mens geword het en ons kinders van God gemaak het. En ons kan juig daaroor. Inteendeel, die hemel en die aarde kan juig daaroor. Ek wil in die eerste plek vanoggend so 'n bietjie praat oor die opdrag om te juig. In Psalm 96 kry ons 'n hele reeks opdragte. In die oorspronklike Hebreeus is die grootste deel van die werkwoorde in die vorm van 'n bevel. Opheen volg dan die opdrag gegee om te sing te prys te verkondig te vertel te kom offer te bring te buig eerbied te betoon bly te wees te jubel en verheug te wees Hierdie klomp beveel ek so in drie groepe indeel Die eerste deel gaan oor die sing die loof die prys en die jubelgedagte Die tweede deel oor die verkondiging en vertel gedagte en die derde groep is die kom bring en offer gedagte. Nou volgens hierdie indeling moet ons God prys, moet ons vertel van God en moet ons vir God dien. Gelowiges moet God prys. Daar moet gejubel word. Daar moet gesing word, daar moet eerbied betoon word. Daar kan en moet vreugde wees. Gelowiges moet vertel van God. Hy moet wêreldwyd verkondig word. Die skrywer van die Psalm beklem toe en juis dat alle volke en nasies moet hoor van God. En dan moet gelowiges God dien. Hulle moet voor hom buig, naderkom en aan hom offers bring. Ek het altyd gesê dat gelowiges die opdrag kry om te prys en te vertel en te dien. Maar die opdrag gaan verder as net gelowiges. Die hele skepping kry hierdie opdrag. Die hemel word by die opdrag betrek, ook die aarde. Net so die see en alles daarin, die veld en alles daarop. Selfs die bome in die bos. Die Ou Testamentiese mense se wêreldbeeld was drieledig. Hulle het geglo die wêreld bestaan uit die hemel, die aarde wat plat is en op pilare staan en uit die see Die hemel, die aarde, die see en dan selfs die diere en die plante op die aarde en in die see te noem word die totale skepping by hierdie opdrag ingesluit. Alles en almal word beveel om te juig en te jubel. Alles en almal moet God loof. Net in die midde van hierdie opdrag wat gegee word dat ons God moet loof, word die rede ook gegee waarom God geloof moet word. Psalmskrywer sê vir ons wat is die rede? Hy skryf hieroor wie God is, wat God doen en wat God gaan doen. En dis die drie redes hoekom ons God moet loof. Kom ons kyk wie is God. Psalm 96 is 'n troonbestigingspsalm. Psalm as 'n koning koning geword het, is, is dit met groot feesvieringe gedoen en is daar liedere geskryf om die geleentheid mee te vier. In die vermoede is dat hierdie Psalm vir so 'n geleentheid geskryf of gebruik is. En aangesien die koning gesien is as die gesant van God, hy is deur God aangewys en hy verteenwoorde God as dit ware, is God by sulke kroningsgeleenthede van die koning as die groot koning vereer. En daarom word God in hierdie Psalm as 'n koning voorgestel en weer bevestig. Daar word pertinent genoem dat God regeer En een van die redes vir die opdrag om God te prys en te verkondig en te dien is juis omdat God die koning van die skepping is. Daarom dat God juis hier bekend gestel word as die Skepper. Hy het die hemel en die aarde gemaak. Hy hou dit in stand. Ons lees dat die aarde vas staan en nie wankel nie. Die Skepper moet geprys, verkondig en gedien word. Maar hier word meer oor God gesê. Hier word gesê hy is ontsagwekkend groot. En dan word hy vergelyk met die kampte geafgode en hy staan ver bo hulle uit. Hy beskik oor mag. Hy verrig magtige daar, hy is groot. Majesteit en luisterstraal uit hom uit. Krag en glans vol sy heiligdom. In kort, hy is God. As God regeer hy oor sy skepping. En daarom moet hy geprys en verkondig en gedien word. Sê word redes genoem oor hoekom ons God moet prys? Eerste rede is oor wat hy is. Die tweede een is oor wat hy doen. En nou het ons eintlik al daaraan geraak. Hy's die Skepper. Hy hou sy skepping in stand. Hy regeer daaroor. Hy doen magtige dade. Hy's besig met die reddingsdade. Hy ontferm hom oor mense en hy sorg vir hulle. Die derde rede gaan oor wat God gaan doen. In die laaste vers word gesê wat God gaan doen. Hy gaan kom, hy gaan regeer en heers oor die aarde. Hy gaan oordeel. Hierdie regering en heerskappy en oordeel sal met billikheid en regverdigheid geskied. Die troonbestuiging van 'n koning het gewoonlik 'n nuwe fase, 'n nuwe tyd ingelei. En deur God hier as koning te herbevestig word so 'n nuwe tyd en nuwe fase in die vooruitsig gestel. God sal nuwe dinge doen. En daarom was die troonbestuiging van 'n nuwe koning altyd 'n tyd van ongekende hoop. Die toekoms van 'n nuwe koning het hoop gebring vir beter moontlikhede. Eintlik is die nuwe dinge niks anders as die voortsit van die ou dinge nie. God gaan voortgaan om te doen wat hy altyd gedoen het. Hy gaan steeds heers oor sy skepping. Hy gaan heers en regeer en sy almag en grootheid. En watter groter hoop het ons nodig as dit? Die rede waarom die hele skepping die opdrag kry om God te prys, om te verkondig van God en om te dien is omdat hy God is. Om dat hy besig is te regeer en omdat hy eendag sal regeer. Jus hier in Kerstyd 2020 kry ons die opdrag om God te prys. Ons moet saam met die hele skepping hom prys. Omdat hy God is, ons moet jubel, ons moet bly wees. En die Kersverhaal lig juis 'n spesiale fasette van God se so God wies uit. Die liefdevolle God. Die genadige God wat bemoeienis maak met mense. Hy sê hy na die wêreld toe gestuur het om ons sy kinders te maak om ons verhouding met hom te herstel. Ons moet God loof en prys vir wat hy is, maar ook vir wat hy doen. Ons moet God verkondig, wêreldwyd vertel vir wat hy is en doen. Lampater sê, is dit nie die heilige plig van die volk van God om hierdie wonderlike God om die oningewydes bekend te maak nie. MacDonald vra: As ons regtig die grootheid en die goedheid van God en die Here waardeer, sal ons nie wil hê dat ander ook sy naam moet groot maak nie. Petrus sê die kerk is geroep om die verlossingsdade te verkondig van hom wat ons uit die duisternis na die lig gebring het. Jy sien Kerstyd moet ons God loof en prys moet ons vertel van God. Maar nie net in Kers tyd nie, ook in Paas tyd en Pinkster tyd en dwarste die jaar. Dit moet elke dag gebeur. Ons moet verkondig en oor vertel. En in die selwe asem moet ook ons ons ook sê dat die aanbringsgemeenskap dit met integriteit moet doen. Ons as kerk moet wanneer ons saamkom op Kersdag en verkondig dat die Here Koning is, ook hierdie beeld van die koning uitstraal. Ons as koning, as ons koning met regverdigheid en billikheid opgetree het, word die liggaam van Christus hierdie soort gemeenskap. Alkeen wat dus na die kerk luister en kyk, moet hoop kry. Ons moet God dien. Tot hom nader en voor hom buig en homself as 'n offer, onsself as 'n offer vir hom gee. Juis in Kerstyd, want hy het vir hom self en sy seën vir ons as offer gegee. En ons kan dit doen. Kom ons juig, kom ons wees bly. Kom ons vertel. Kom ons dien. Want ons is kinders van God deur sy genade. Ons nooi julle uit om vanoggend saam met ons as aan die Berg gemeente weer nagmaal te vier. Al is jy elkeen daar as gesin of selfs alleen by die huis. Die nagmaal herinner ons aan die hoop wat ons het. Die hoop omdat Jesus mens geword het, want hy in die kruis vir ons gesterf het en opgestaan het en lewe. Hierdie brood en wyn waarvan ek 'n stukkie gaan eet en 'n slukkie gaan drink, is die tasbare herinnering, die tasbare tasbare ervaring van die feit dat ons hoopvol kan leef in Christus. Here baie dankie dat u vir ons hoop gebring het. Dat u mens geword het, dat u die, die groot koning van u groot skepping wat heers en regeer in die almag, u ontferme teoor mense, doodgewone mense en mense u kinders gemaak het. Met hierdie nagmaal wat ons gebruik wil ons u kom loof en prys. Wil ons kom vertel van u liefde en genade. Wil ons vir u dien elke dag. Ons kom vanoggend om voorbereiding te doen vir onsself en vir ons gemeente. Wil u Here steeds elke dag vir ons seën en sorg? Wil u in 'n uitdagende tyd ons gebruik om 'n verskil te maak in u kerk en in u koninkryk en u wêreld waar ons leef. Ons bid viroggend vir ons jong mense, vir ons studente en matriculante wat eksamens skryf. Wil u vir hulle naby naby wees en sorg? Ons bid vir ons seniorburgers. Wil u elke dag met hulle gaan, met hulle wees? Ons bid vir lidmate wat swaar kry as gevolg van siekte en allerlei ander dilemmas. Wil u ook met hulle wees en vir hulle uitkomste gee? Ons bid vir mense wat finansiëel swaar kry as gevolg van hierdie uitdagende tyd waarin ons leef. Wie ook vir hulle uitkomste bid. Dankie dat ons hierdie dinge kan vra, Here, omdat U ons koning is wat regeer. Amen. Ons slotlied vanoggend, pragtige kerslied, die 344, die eerste en die tweede vers. Uh... Yeah.